Goeiedag. Psalm 127 vers 1 verklaar ons: As die Here die huis nie bou nie, soog die wat daarin bou te vergeefs. As die Here die stad nie beskerm nie, waak die wat dit beskerm te vergeefs. Kom ons sing nou Psalm 90 vers 1. Ons bid nou saam. Onse Vader, U alleen is God. U is daar van ewigheid tot ewigheid. Dit is U wat ons gekies het om U kinders te wees. Dit is U wat ons beskerm wanneer die storms van die lewe ons teister. Ons wil U eer en U dien. Dit is U wat ons ook voed en versorg. Wat wanneer ons fisies honger en dors is, water en brood gee om te eet en te drink. En dit is ook U wat ons geestelike honger en dors voed en versterk. Ons bid U om ons ook nou te seën wanneer ons uit die woord uit lees, sodat ons ook daardeur gevoed sal word. Dit vra ons om Jesus wil. Amen. In ons tweede erediens vandag in die kerkgebou hou Fano en Lise Booyens hul babasientjie Noan ten doop. Hierdie oordenking sluit dan ook by die doop aan. Ons lees saam uit Genesis 17 versie 1 tot 22. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan hom verskyn en gesê: Ek is God, die Almagtige. Lewe naby my, wees opreg. Ek sal my verbond met jou sluit en baie mense uit jou laat voortkom. Abraham het op sy knieën geval, en toe sê God vir hom: Dit is my verbond met jou. Jy sal die vader wees van 'n menigte nasies. Jy sal nie meer Abraham genoem word nie. Jou naam sal Abraham wees, want ek maak jou die vader van baie nasies. Ek sal jou vrugbaar maak. Ek sal jou tot nasies maak, en koning sal uit jou voortkom. Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou en jou nageslag en al hulle geslagte. Dis 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees, en ook die God van jou nageslag. Ek gee aan jou en jou nageslag die land waar jy as vreemdeling woon. Die hele Kanaan, as 'n blywende besitting, en ek sal hulle God wees. Verder het God vir Abraham gesê: Jy moet my verbond nakom, jy en al en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is my verbond wat moet geld vir jou en jou nageslag. Elke lid van die manlike geslag onder julle moet besny word. Julle moet besny word aan die vooruit. Dit is die verbondsteken tussen my en julle. Elke seun onder julle van 8 dae oud moet besny word. Dit geld vir elke lid van die manlike geslag onder julle. Al julle nageslagte, en ook elke slaaf wat as kind in jou besit gebore word,
en die slawe wat van 'n vreemde met geld gekoop word, wat nie jou afstammeling is nie. 'N slaaf wat as kind in jou besit gebore word, en een wat vir geld gebore word, moet beslis besny word. So sal my verbondsteken aan julle liggaam wees as 'n blywende verbond. Elke lid van die manlike geslag wat nie besny is nie, moet van sy volksgenote afgesny word, het my verbond verbreek. God het ook vir Abraham gesê, jy moet jou vrou nie meer Sarai noem nie. Haar naam is nou Sarah. Ek sal haar seun en vir jou 'n seun uit haar gee. Ja, ek sal haar seun. En nasies en konings en volke van volke sal uit haar voortkom. Toe het Abraham op sy knieën geval en het gelag en gedink, kan daar vir 'n man van 100 'n kind gebore word? Of kan Sarah wat 90 is, 'n kind in die wêreld bring? En Abraham het vir God gesê, as Ismael maar net in u teenwoordigheid kan bly lewe. Maar God het vir Abraham gesê, nee, jou vrou Sarah sal vir jou 'n seun in die wêreld bring. Jy moet hom Isaak noem. Ek sal my verbond met hom hou as 'n blywende verbond, en ook met sy nageslag. Ek het gehoor wat jy oor Isaak gesê het, oor Ismael gesê het. Kyk, ek seën hom ook. Ek maak hom vrugbaar, en ek sal sy nakomelinge baie maak. Uit hom sal daar 12 heersers stam, en ek sal hom tot 'n groot nasie laat word. Maar, dit is met Isaak, die seun wat Sarah vir jou oor 'n jaar in die wêreld sal bring, dat ek my verbond sal nakom. Nadat God klaar met Abraham gepraat het, het hy van Abraham af weggegaan. Ek herhaal vir ons Genesis 17 verse 7 en 8 en dan ook vers 16. Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en die God van jou nageslag. Ek gee aan jou en jou nageslag die land waar jy as vreemdeling woon, die hele Kanaan, as 'n blywende besitting, en ek sal hulle God wees. En dan ook vers 16, ek sal haar seën en vir jou seun uit haar gee, ja, ek sal haar seën en nasies en konings van volke sal uit haar voortkom. Geliefde medegelowige, gesinne is van die begin af vir God belangrik. Toe God Adam en daarna Eva geskep het, het hulle geseën en gesê, wees vrugbaar, word baie. Maar dan weet ons, Adam en Eva was aan God ongehoorsaam en hulle het sy straf oor hulle gebring. En hulle nageslag het heeltemal van die Here af weggedwaal. Dan kom God en hy wis die meeste van die mense met die sondvloed uit. Hy begin as ware nuut. Dan weer met 'n gesin. Eintlik 'n klein familie. Met Noag en sy vrou en hulle 3 seuns en diese vroue. Toe Noag se nageslag ongehoorsaam was aan die Here toe hulle die toring van Babel gebou het, dan begin hy weer 'n keer en hy gebruik weer 'n gesin, om as ware nogmaals oor te begin. En hierdie keer begin hy met 'n kinderlose egpaar, Abraham en Sarai. En hy kies hulle uit en hy maak sekere beloftes aan hulle. Hy maak byvoorbeeld die belofte aan hulle dat hulle 'n groot nageslag gaan hê. Dit, na al die dekades van huwelikslewe, dat hulle twee nog geen kind het nie.
maar hy maak ook die belofte dat hy hulle God sal wees, en dat hulle die land Kanaan gaan erf, en dat in hulle nageslag al die volke van die aarde geseën sal word. Die Here hou sy beloftes. Die gelowige Abraham en sy vrou het 'n kind gekry. Een seun. Maar uit hierdie klein gesinnetjie het op die ou einde ontelbaar baie gelowiges gekom. Gesinne was ook belangrik ten opsigte van ons Here Jesus se geboorte. Hy is in 'n gesinsopset as mens gebore. En om te trou en met 'n gesin te begin was vir ons Here so belangrik dat hy sy heel eerste wonderwerk op 'n huweliksfees gedoen het, hoe die water in wyn verander het daar te Kana. En nou moet ons gedagte hou, nie een van hierdie huwelike of gesinne of families was ooit volmaak nie. Elke een van hulle het hulle eie skandes en skades gehad. En met die uitsondering van ons Here Jesus was ook nie een van die kinders wat uit huwelike gebore is volmaak nie. En toch was hulle vir God belangrik. Hoekom? Waarom is die gesin wat vanoggend 'n waarvan 'n baba vanmôre gedoop is, ook vir God belangrik? Hulle was belangrik, omdat God hulle elkeen op 'n besondere manier gebruik het om vir hom 'n geloofsvolk, kinders van God, broers en susters van ons Here Jesus in die wêreld te laat kom. God gebruik juis gesinne en families om vir 'n volk te vestig en dit te laat uitbrei. Uit eeuwe gelede aan Abraham beloof, ek sal jou baie vrugbaar maak. Ek sal jou tot nasies maak. Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dis 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Ek gee aan jou en jou nageslag die land waar jy as vreemdeling woon, die hele Kanaan, as 'n blywende besitting. En ek sal hulle God wees. En God het al sy beloftes nagekom. Die wonder laat gebeur. En die bejaarde Abraham en Sarai het 'n seun gehad. En uit hierdie seun is meer en meer gelowiges gebore. En God was hulle God. En het mettertyd ook Kanaan vir hulle gegee om in te bly. Reeds aan die begin het hy 'n teken aan hulle gegee om hulle voortdurend daaraan te herinner, dat het elke huwelik van gelowiges, die kinders wat dan uit daardie huwelik gebore word, dat hulle deel is van Godse volk. Dit is wat hy wou hê. Die teken was die besnydenis. Seentjies het sommer op 8 dae oud al die teken gekry, sodat hulle ouers en ook die seentjies soos hulle groter geword het, kon weet. God het aan hulle sekere beloftes gemaak. Hierdie beloftes wat hy gemaak het, was besondere beloftes. En God moes 'n besondere prys betaal, sodat die beloftes tot uitvoer kon kom. Want die mense en die gesinne was nie volmaak nie. Hulle het verdien om deur God gestraf te word, eerder as geseën te word. En daarom moes die gesinne en die mense
die lede van die gesinne, sy verhouding met God eers herstel word. Hulle moes eers betaal vir hulle oortredinge, sodat daar nou versoening kon kom tussen hulle en God, bloed moes vloei, as 'n betaling om hulle sondes voor God weg te neem. En daarvan was die besnydenis 'n teken. Toe ons Here Jesus gekom het, en hy met sy bloed vir al ons sondes betaal het, het daardie teken 'n werklikheid geword. Maar van toe was 'n bloedteken nie meer nodig nie, want Jesus se bloed het mos klaar gevloei. Maar God se beloftes het bly staan. Hy was steeds sy volk se God. Sy volk het steeds groter en groter geword. En het moes aan Abraham beloof, dat al die volke van die aarde in hom geseën sal wees. Na Jesus se hemelvaart, en nadat die Heilige Gees met Pinkster uitgestort is, is die volke van die aarde al meer en meer geseën, soos God eeuwe van tevore aan Abraham beloof het. Want die boodskap van ons Here Jesus Christus is buite Kanaan se grense verkondig. En mense uit alle volke, tale en nasies het op bekering gekom, en hulle deel gekry aan God se beloftes. Sy beloftes het ook vir hulle gegeld. Hy was nou ook hulle God. So is hulle ook geseën. En hulle het ook al meer geword. En hulle deel ook aan Kanaan. Ja, nie die fisiese Kanaan wat Israel beërf het nie. Die gelowiges kry deel aan 'n beter Kanaan, die hemelse. En God het ook aan hulle 'n teken gegee dat hulle deel het aan sy beloftes. Hierdie teken is die doop. Wat die besnydenis vorentoe gewys het dat Jesus se bloed nog moet vloei, wys die doop nou terug. Die bloed het gevloei. En dit is soos water wat ons siele skoon gewas het van al ons sondes, soos daardie, soos water, 'n vuil liggaam skoon was. Maar ook in die tyd na ons Here Jesus se lewe hier op aarde, het gesinne en families belangrik gebly. Ons lees dat toe Petrus in Caesarea was, het hy die evangelie aan Cornelius verkondig, en hy en sy huisgesin is gered, en hulle is gedoop. Ons lees daar van Handelinge 10 en 11. En in Filippi, dis deel van vandag se Griekeland, het die sakevrou Lydia tot bekering gekom, en sy en haar huisgesin is gedoop. Handelinge 16 vers 15. Verder aan in Handelinge lees ons hoe Paulus in Filippi in die tronk opgesluit is. Maar die tronkbewaarder wat vir Paulus moes oppas, het tot bekering gekom. En hy en sy huisgesin is gedoop. En in Handelinge 18 lees ons hoe Paulus die evangelie in Korinthe verkondig het. En daar het Crispus en sy hele huisgesin tot geloof gekom. En hulle is gedoop. Jy sien, selfs nadat ons Here Jesus aan die kruis gesterf het en opgevaar na die hemel toe, het gesinne belangrik gebly vir God. Want hulle is deel van Abraham se groot geloofsnageslag, deel van sy groot geloofsfamilie. Dit is deur die gesinne en die familie dat volk, dat God se volk groei. Dis hulle, groot en klein, wat deel het aan die beloftes wat die Here gemaak het. En dis aan hulle, groot en klein, dat God die teken van die doop gegee het, dat hy homself aan ons en ons kinders verbind het. Nou wat beteken dit vir ons, wat baie eeuwe later leef? God hou sy beloftes.
Hy bly ons God. En sy volk, sy kerk, groei en word groter, soos hy aan Abraham beloof het. Ja, gemeentes mag miskien kwyn en weg selfs verdwyn, maar die totale som van Godse volk word groter en groter en groter. En hy is ons God. Ons is nie uitgelewer in hierdie wêreld nie. En God is met ons onderweg na die hemelse Kanaan. Nou kom God ook en hy gee sekere opdragte aan sy volk. Hy eis sekere goed van ons, soos hy ook van Abraham geëis het. Net nadat God die 10 gebooie in Deuteronomium 5 aan sy volk gegee het, dan sê Moses uitdruklik dat hulle volgens die wette moes leef. Want as hulle die Here sou dien en gehoorsaam wees, sou hulle en hulle nageslag 'n lang lewe hê. En sou hulle voorspoedig wees. En uitermate baie word in die land wat God aan hulle beloof het. Ons hoor die beloftes van die verbond, ne? Uitermate baie word in die land wat God aan hulle beloof het. En dan voeg die Here daarby, hy sê, die Israeliete moes die gebooie inskerp by hulle kinders en voortdurend met hulle daaroor praat en met hulle lewe 'n voorbeeld stel deur self volgens die gebooie te leef. Hulle moes die Here lief hê met hulle hele hart en siel en met al hulle krag. Hulle moes met ander woorde vir hulle kinders wys, van kleins af wys, hoe iemand leef wat in God se beloftes glo en wat daarin vashou. En so sou hulle kinders leer om self aan God se beloftes vas te hou. Beloftes dat hy wat die skepper van hemel en aarde is, ook hulle God is en bly. Belofte dat hulle deel is van sy volk. Die belofte dat hulle ook eendag in die hemelse Kanaan sal bly. Om deel van die volk of die kerk van die Here te wees, beteken om deel te wees van sy groter familie. Daardie familie wat by Abraham begin het en oor die eeue bly groei het. En dit is God se uiteindelike doel. As te ware deel te wees van sy familie. Romeine 8 vers 29 sê vir ons, God het mense uitgekies om gelykvormig te wees aan die beeld van ons Here Jesus, sodat hy baie broers en ook susters kan hê, van wie hy die belangrikste is. Die pad na daardie eindpunt toe, na daardie eindadres toe, begin hier op aarde, in gesinne en families, wat erns maak met God, en vir wie sy beloftes belangrik is. Dit begin met ouers wat glo, dat God se beloftes vir hulle en vir hulle kinders geld. En daarom is daar die ouers ernstig om hulle kinders so groot te maak, dat hulle God se beloftes aanvaar. En so groei God se koninkryk deur al die eeue, tot die dag dat ons Here Jesus weer kom. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dank U vir die heerlike beloftes wat U aan Abraham en sy nageslag gegee het. Ons dank U dat U altyd nog U beloftes nagekom het en dat dit ook vir ons geld en ons kinders en ons kleinkinders. Ons dank U dat U ons God is. Ons vra ons te vergewe wanneer ons daaraan twyfel. Om ons te vergewe
wanneer ons nie aan u gehoorsaam is nie, of wanneer u beloftes nie meer vir ons belangrik is nie. Verander toch ons harte, maak ons blinde oë oop, so dat ons kan sien wat die waarheid is, en so dat ons kan sien, u alleen is God, en ek kom u beloftes na. Ons vra u om u koninkryk te laat groei, om al meer en meer mense te verbind aan u, deel te laat hê aan al u beloftes. Daarom seën ons ook, vra ons u om ook die werk van sendelinge en evangeliste te seën. Mense wat onder moeilike omstandighede dikwels u evangelie bring. Ons dra in besonder aan u op, u kinders, wat aan die belofte vashou, maar met wie dit swaar gaan, wat in die geheim u moet aanbid, wat benadeel word, omdat hulle u volg. Maak hulle geloof toch sterk, ons vra om die werk van die bose af te breek. Ons bid u om ons te seën, ook in die rest van hierdie week. Dit vra ons om Jesus wil. Amen. Ons het die volgende lief en leed wat ons deurgee. Johan Pienaar is woensdag oorlede in 'n fratsongeluk. Hy het gestruikel en per abuis homself met 'n handwapen noodlottig gewond. Ons ingemee gevoel aan Trudy en hulle dogters, Chantel en Cindy, as ook sy broer en susters, dis Kobus en Linda Pienaar, Hanlie Bovel, Marie en Henny van der Merwe, en Erna en Leon Koomans. Die begrafnis vind dinsdag 11:00 vanuit ons kerkgebou plaas. Kontak asseblief die kantoor om te hoor of daar nog plek beskikbaar is. Die diens sal ook op YouTube uitgesaai word. Jy kan maar net na die kerkse kanaal toe gaan, Gereformeerde Kerk Laeveld, en dan daar inskakel. Dan het ons ook gehoor van Billy Erasmus, wat die afgelope week 'n suksesvolle rugoperasie in die Kaap ondergaan het. Hy is in die Kaap geopereer, omdat hy eintlik daar besig was met lugbespuiting. En ons het gehoor die operasie het goed afloop, en hy is besig om te herstel. Ons is dankbaar daarvoor. Baie geluk aan die volgende lidmate wat hierdie week verjaar. Vandag is dit Adrie Erasmus, Billy se vrou. Maandag is dit Gideon Venter en Ronels Volskenk. Donderdag is dit Dani Hartzenberg. Vrydag is dit Franja Odendaal. En Saterdag is dit Vanus de Bruin, Lindy van Jaarsveld en ook Lisa van Jaarsveld, die twee skoonsussies. Ons dank die Here vir nog 'n jaar wat hy by julle lewens gevoeg het en ons bede is dat hy ook julle in hierdie nuwe lewensjaar sal spaar. Kollektes kan steeds per EFT of Zoom gedoen word. As jy die verwysingswoord diens gebruik, gaan dit vir barmhartigheid. As jy die verwysingswoord deure gebruik, gaan dit hierdie keer vir die sustentasiefonds. Nou die sustentasiefonds is 'n fonds in ons kerkverband wat kerke help wat finansieel swaar kry. Ek en Corrie wens almal net die beste toe.